Goeienaand aan elkeen van u wat ingeskakel het vir die Sabbatsluitingsprogram. Ek hoop u het 'n heerlike Sabbatdag gehad. Voor ek begin, wil ek net vir u vra om u hoofde te buig vir ons openingsgebed. Goeienaand, Hemelse Vader. Here, baie dankie vir nog 'n heerlike Sabbatdag wat ons kon geniet in u teenwoordigheid. Dankie, liewe Heer, dat u vir ons 'n Sabbatdag gegee het om te rus. Weer, dankie ook dat ons kan tyd spandeer saam met ons mede-Christen familie en saam met u. Liewe Heer, gaan asseblief met ons nou deur hierdie praatjie. Wees asseblief met ons waar ons 'n paar gedagtes gaan deel rondom u en wat u vir ons gedoen het en wat u vir ons wil doen. Liewe Heer, ek vra alles nie omdat ek verdien nie, maar in Jesus groot en heilige naam alleen. Amen. Ek wil vanaand graag met u 'n les deel wat ons van God se natuur kan leer. Kom ons blaai saam na Job 12 vers 7 tot 10. Job 12 vers 7 tot 10. Dit sê: Maar vra tog vir die diere dat hulle jou leer en die voëls van die hemel dat hulle jou te kenne gee, of spreek die aarde aan dat dit jou leer en laat die visse van die see jou vertel. Wie weet nie deur al hierdie dinge dat die hand van die Here dit gemaak het nie? In wie se hand die siel is van alles wat leef en die gees van alle menslike vlees? Moet die oor nie woorde toets soos die verhemelte spys proe nie. By die grysaards is wysheid en in lengte van dae verstand. Die natuur is vol lesse. God het nie net sy karakter in die skrif geopenbaar nie, maar ook in die skepping. Vanaand wil ek kortliks praat oor die lesse en wat ons kan leer uit een van die kleinste diertjies, die mier. Die mier is 'n simbool van ywer en voorbereiding. Kom ons blaai saam na Spreuke 6 vers 6 tot 8. Spreuke 6 vers 6 tot 8. Dit sê vir ons: Gaan na die mier, luiaard, kyk na sy weë en word wys. Hy wat geen aanvoerder, opsigter of heerser het nie, maak sy brood klaar in die somer, bære sy voedsel weg in die oestyd. Dis verbasend dat God vir ons sê om te kom kyk na die mier en wysheid wat ons daaruit kan leer. Die mier is klein, stil en onopvallend, maar dit leef doelgerig en ywer en voorbereiding. Soos die mier is ons ook op 'n reis. Ons is pelgrims op die pad na die ewige koninkryk. Die mier wag vir niemand om hom aan te spoor nie. Hy werk omdat hy vooruitdink. Hoe voorbereid is ek en jy vir die koms van die Here? Ek wil vir ons 'n volgende teksvers lees uit Matteus 6 vers 26. Dit handel oor God se voorsiening. Matteus 6 vers 26. Lees as volg: Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Die natuur leer ons van onafhanklikheid. Diere leef nie in angstigheid en bekommernis nie. Hulle vertrou op die voorsiening van die Skepper. Hierdie eenvoudige vertroue is wat ons dikwels verloor te midde van ons beplanning en bekommernisse. Elke dier het 'n doel, net soos ons. In Psalm 104 Psalm 104 is 'n lofpsalm oor die skepping, en in vers 24 staan daar: Hoe talryk is u werke, o Here. U het hulle almal met wysheid gemaak
Die aarde is vol van die skepsels. Van die olifant tot die mier, van die arend tot die visse in die see. Elke dier is geskep met 'n spesifieke doel. As God soveel sorg aan die diere gee, hoeveel meer aan ons wat sy kinders is? Ons is nie toevallig hier nie. Ons elkeen is met 'n doel en met 'n roeping om God te verheerlik met ons lewens. Neem 'n oomblik om jouself af te vra, leef ek met wysheid soos die mier? Vertrou ek God soos die voëls in die lug? Mag ons nie net met hierdie diere sien as interessante wesens nie, maar hulle as deel van God se lewende onderrig. Mag hierdie komende week vir jou vol wees van die bewussyn van God se teenwoordigheid in elke boom, elke voël en elke dier wat daar is en wat stil sy werk doen. Baie dankie. Goeienaand, Hemelse Vader. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons kon gehad het om weer eens tyd saam met U te spandeer. Dankie, liewe Heer, vir die lesse wat ons kon geleer het uit die natuur uit, waar ons van die mier geleer het, liewe Heer, en hoe hy elke dag sy werk doen. Liewe Heer, dankie ook vir die lesse van die voëls, waar hulle nie saai nie, maar hulle bekommer nie oor waar hulle kos vandaan gekom nie. Liewe Heer, ek wil vir U vra dat U met ons sal wees. Hou asseblief U hand van beskerming oor ons vriende en familie, en help ook dat ons dat so lekker week sal hê, en ons weer volgende week by mekaar sal kom, om U te loof en te eer. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Baie sterkte vir die week. Ek hoop U het 'n lekker aand verder, tot ons volgende week sien. Totsiens.